Goeiemôre. Hoop dit gaan goed met jou vanmôre. Nou baie mense sê, ag, as gevolg van my omstandighede is my lewe so gemors. As gevolg van my omstandighede, weet, is my lewe in hierdie kondisie, weet, ag, as gevolg van my omstandighede, weet, is ek nou waar ek is. Jy weet, hoewel dit miskien nog soos 'n werklikheid voel, is dit nie altyd noodwendig die hele waarheid nie. Want daar is iets baie diepers hier ter sprake, as net bloot ons omstandighede. Hier is iets baie diepers, 'n baie groter waarheid wat onderliggend is. Nou, die woord van die Here sê, right, en Salomo skryf dit in Spreuke 4 vers 23, sê hy, bewaar jou hart in alle omstandighede. Bewaar jou hart in alle omstandighede, want daaruit is die oorsprong van lewe. Die oorsprong van lewe. So, dis nie ons omstandighede wat ons lewens bepaal en die rigting van ons lewens bepaal nie. Dis die begeertes in ons harte. Het sy dit nou goed of het sy sleg? Dis die goed wat binne in ons hart aangaan wat ook op einde dan ons omstandighede dan bepaal en die rigting waartoe ons lewens gaan bepaal. Want soos wat die Here, dit is sy hart, dit is die doel daarvan, bewaar jou hart in alle omstandighede, want daar is die oorsprong van lewe. Nou, as ons hart vol van die Here se goedheid is en ons fokus en ons begeertes is die Here en sy teenwoordigheid en sy doel vir ons lewens en sy hart vir ons lewens en sy hartklop vir ons, en dit is prysingswarend en ons hart is basies klop volgens sy hart, dan eventually begin ons omstandighede ook verander. Dit begin draai in daai rigting en dit wat in ons hart is, begin uitvloei of oorvloei in ons omstandighede, in die mense om ons. Maar die teenoorgestelde is ook waar. Wanneer daar dinge in ons hart is en die begeertes van ons hart, het dra nie die Here se goedkeuring nie. En ek wil nie uitbrei daarop nie. Dit dra nie die Here se goedkeuring nie. Sien ons dit in ons omstandighede? Ons sien dit in die mense om ons en ons sien dit ook in die rigting waartoe mense gaan. Nou ongelukkig, ons wat baie keer met mense werk en ons kyk van buite af na mense se situasies, sien ons baie keer, meeste van die keer, mense se harte bepaal hulle omstandighede en dit bepaal waartoe hulle op pad is. So ek wil jou aanmoedig. Kom ons maak die begeerte van ons hart die Here se teenwoordigheid, sy aangesig, sy tasbare teenwoordigheid in ons lewens. En soos wat dit deel en vol raak in ons lewens, beïnvloed dit ons omstandighede en beïnvloed ons rigting. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons maak die besluit en ons, dit is 'n besluit ons maak. Here, U is ons begeerte. U is die uitroep van ons hart. Here, ons wil meer van U hê. Ons wil U aangesig tot aangesig sien, soos Moses dit gehad het, Here. Here, so vra ons, Here, openbaar U self aan ons. Ontmoet ons hier waar ons is. In Jesus naam. Amen.